Goeiedag allemaal, ik groet jullie weer in die wonderlijke heilige naam, die naam van Jezus, ons verlosser. Baie dankie dat ons weer kan saamkuier vandag. Mijn naam is Pieter van Wyk en my telefoonnummer is 072-409-1885. Indien jy my wil kontak met betrekking tot iets wat ek sê wat jy nie verstaan nie, of iets jy in die Bybel lees en jy verstaan het nie, of as jy een gebed versoek het, is jy baie welkom om dan hierdie nommer te gebruik en my te kontak en ons sal saam met jou bid en saam die Here vertrou vir 'n deurbraak. Ons het die afgelope tyd wonderlike tye beleef in die woord. Die woord het vir ons baie lewendig geword en die woord van die Here het werklik waar in ons lewe ingegryp, as ek het so mag uitdruk, en ons lewe vir ewig kom verander. Kan nooit weer dieselfde wees na al hierdie jare op hart tot hart nie. Kan nie, dis onmoontlik. Ergens het die Here ingang gevind in jou lewe en die woord van God het jou verander. Die woord verander mense. Die woord het my verander. Ek kan getuig daarvan dat die woord het krag om mense se lewe vir ewig te verander. As ons die waarhede van die woord van God ten volle aanneem, as die hoogste gesag in die hemel en op die aarde, sal daar die woord nie teleurstel in jou en in my lewe nie. Ek gaan vandag regtig nie baie lank met jou gesels nie, is een gedagte wat ek met jou wil deel, en ek glo dat jy na vandag een baie beter insig sal hê met betrekking tot die bediening van Jezus, wat hy vandag vir ons in die hemel aflê. Ons het nou tot dusver gepraat oor die hoëpriester, wonderlik. Ons het gepraat oor die middelaar, wonderlik. Wonderlik om te weet, ons het iemand wat vir ons bemiddeling doen. Prys die Here. En vandag gaan ek net so paar oomblikke praat oor die derde posisie, en die derde bediening as sulks wat Jezus aflê, en dit is intercessor, een wat voorbidding doen vir ons, met ander woorde, iemand wat vir ons intree. Groot woorde hierdie, baie groot woorde, en ek het altyd vir mense gesê, en ek mag ek het miskien maar vandag weer sê, al bid en tree niemand op die aarde vir my in nie, ek weet, verseker waar ek hier vandag sit en met jou praat, daar is een wat het nie nalaat om vir my in te tree nie. En sy naam is Jesus. Halleluja, halleluja. O, en ek is opgewonde oor dit, dat ek weet wat hy weet, en die feit is dat wat hy weet en ek weet en julle gaan weet na vandag, is dat hy nooit nalaat om vir ons in te tree nie. Soos die Heilige Gees kom en ook vir ons intree. Intree in die volmaakte wil van God. Die Heilige Gees en Jesus werk saam in hierdie bediening van voorbidding en intree. Want ons bid vir mekaar en ons weet nie altyd reg wat ons moet bid nie en wat ons moet vra nie en hoe ons dit moet doen nie, maar dan kom die Heilige Gees soos Jesus en hy tree deur ons in vir al die heiliges in die volmaakte wil van die Here. En ek en jy gaan op 'n stadium daar die wonderlike skrifte van Romeine 8 daar vanaf vers 26 tot om 30 gaan ons nog in diepte bestudeer, as die Here my lewe spaar natuurlik, en ons gaan daarna kyk, want God slaap nie, Jesus slaap nie, die Heilige Gees slaap nog minder, die God van Israel sluimer of slaap nie, o, prys die Here, en hy weet van elkeen van ons. En weet jy wat doen hy? Hoëpriester, middelaar, en vandag wil ons praat oor intercessor. Hy tree vir ons in.
Dis nie baie om te sê daaroor vandag nie, maar ek wil wat ek sê, wil ek jy moet inneem in die diepste van jou resesse en jy moet het ontvang vandag as die waarheid. En ek wil jy moet weet, prys God, daar is iemand in die hemele en die Heilige Gees hier op aarde wat vir ons intree. Wat vir ons intree. O, ek is opgewonde. Maar, ons het twee gebedsversoeke ontvang vir Jannie en sy ouma. En dan wil ons bid vir 'n babaitjie. Ek het die foto gesien van die ou kindjie. Hartseer. Hartverskeurend. Nie lekker nie. 'N Pragtige ou dingetjie. Met die naam van Sion. Baie, baie siek. Ek het die foto geneem, my hand op by foto gelê en alreeds ingetree vir daardie kindjie. En daarom wil ek hê ons hier by Hart tot Hart almal saam reg oor die wêreld moet intree vir Sion. Baie baie siek die ou dingetjie, baie siek. En ons gaan die Here vra om daai kind aan te raak. Dan het ek ook verneem dat ons broeder van 90 jaar, as ek reg onthou, 90 jaar, hy is dalk 'n bietjie ouer gewees. Magdale wat gevra het, as hy bid, hy is intussen huis toe. Ons gaan bid vir vertroosting, ook vir daardie familietjie, dat die Here naby hulle sal wees. Is dit reg so? Gaan ons bid, hart tot hart? Ja, ons gaan bid. Kom ons nader die troon van genade. In die naam van Jesus. Die een wat is, wat was, wat sal wees, tot in alle ewigheid toe. Prys die Here. Kom ons bid en ons vra die Here om genade. Vader, in die magtige naam van Jesus, bid ons vandag vir vertroosting vir die familie wie se broer afgesterf het. Here, ons wil bid dat God vertroosting sal gee deur die Heilige Gees in elkeen van hulle se harte en se lewens. Vader, ons wil bid vir Jannie en sy ouma, wat ook al die probleem is, weet ons nie. Maar ons bid. Ons bid vir Sion, hierdie ou babietjie. Here, U weet van hierdie kind. Ons het al baie gebid vandag reg oor die land vir hierdie ou kindjie. Maar ons is hart tot hart en almal wat saam met ons kuier, ons wil bid vir Sion. Here, daai kind is onskuldig. Onskuldig. Daarom pleit ons vandag in die naam van Jesus, raak daardie kindjie aan. Want U woord sê, aan sulkes behoort die koninkryk van die hemele. En Vader, daai kindjie behoort aan U. Daarom vra ons U, in Jesus naam, nederig, my God smeekend, raak hierdie kindjie aan en genees hierdie kindjie tot getuienis van U heilige naam dat U God is, goed is en heilig is. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Vader, ons bid vir hart tot hart. Ons bid vir elke man en vrou, seun en dogter dat die Here vandag in elkeen se behoeftes sal voorsien. Dat elkeen sal seën, versterk, krag gee, bystaan in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Word verheerlik, Here, deur antwoorde wat U gee op ons gebede. Help ons Vader om ten spyte van omstandighede, ten spyte van die storms in ons lewens, vas te kan hou en Jesus te kan sien besig om die bootjie van ons lewens te bestuur deur hierdie storm. Gee ons daardie krag om te kan glo. Die woord
in ons oor, Jesus sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Dankie Jesus vir u getrouheid. Dankie Vader dat u nou ons geluister het vandag. Ons eer u in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kinders van God, Jesus was gekruisig. Hy het opgestaan uit die doodheid. Hy het opgevaar na die hemel. En die woord van God leer my. Hy het aan die regterkant van die Vader gaan sit. In die hemele. Aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. Daar het hy plek gaan inneem. En daar sit hy vandag. As hoëpriester. Hy het ingestap, ons moet dit onthou. Hy het ingestap in die hemele in. Met sy eie bloed. Met sy eie bloed. En hy daar versoening, vergifnis, bewerkstellig, 'n ewige verlossing, onthou julle, Lutrosis, 'n ewige verlossing teweeggebring van die straf van sonde. En hy het as hoëpriester aan die regterhand van God gaan sit. Sy bloed is op die versoendeksel. En daar die bloed spreek van beter dinge as die bloed van Abel. Hy sit nie as hoëpriester alleen nie, maar hy is ook die middelaar vir ons, wat vrede bewerk tussen ons en ons hemelse Vader. Bemiddeling te doen, die verbond in stand te hou, en seker te maak, dat ons, wanneer daar iets verkeerd gaan, in ons lewe, dat ons weet ons middelaar is daar en hy sal vrede bemiddel deur daardie amp of posisie te beklee. Middelaar. Ons het wonderlike dinge geleer. Vandag wil ek 'n paar oomblikke met jou praat oor intercessor. Hy tree vir ons in. Hy tree vir ons in. Kind van die Here, ek wil vandag vir jou sê, en ek hoop nou nie, ek gaan nou te lank, te lank met jou praat vandag nie, maar ek wil vandag vir jou sê dat, as daar iemand is, wat vir ons kan intree, met 'n hart vol liefde, empatie, en passie, is dit Jesus, en natuurlik die Heilige Gees. Maar ons sal later kyk na die Heilige Gees, as intercessor, maar vandag wil ons kyk, na die Heilige Gees, die Seun, as voorbidder, as die een, wat vir ons intree. Nou kind van die Here, Jesus, kan ons hoëpriester wees. Hoekom? Omdat hy in alle opsigte versoek was, net soos ons, maar sonder sonde. Hy het nie net in die am van hoëpriester kan sit nie, maar ook as die persoon wat volmaak, heilig en almagtig is. Hy bekleed daai posisie. Die ou hoëpriesters kon in die am staan, en nie omdat hulle die persoon is, God het na die amp gekyk. En wanneer die persoon in die amp was, het die Here die amp gerespekteer en gedoen wat die hoëpriester se verpligtinge hom genoop het en gedwing het om te doen, en God het dit aanvaar. Maar terselfdertyd het hy ook vir sy eie sondes, het hy versoening bewerk. So was dit nie met Jesus nie. Hy is hoëpriester, hy kan medelee hê met ons swakhede en hy kan as hoëpriester vir ons optree. En daarom moet ons met vrymoedigheid gaan om te gaan bid en te praat met hom en om die regte tyd gehelp te kan word. As dit kom by voorbidding, as dit kom by die Here tree vir ons in. Voorbidding is 'n wonderlike saak. Intercession is 'n baie wonderlike saak.
Dr. Andrew Murray het in een van sy boeke geskrywe met betrekking tot gebed. En ek moet hom nou in Engels aanhaal om die impak van dit wat hy gesê het deur te gee. Intercession is the most perfect form of prayer. In that, it is the prayer that Christ prays on his throne. The most perfect form of prayer. In that, it is the prayer that Christ prays on his throne. Jesus tree in vir ons. Hy tree in vir ons en hy is die volmaakte voorbidder of intercessor wat daar is, naast die Heilige Gees. Hy en die Heilige Gees is natuurlijk een. Vader, Seun en Heilige Gees, maar ons gaan later oor die Gees se voorbidding en intree in ons lewe behandel. Die vraag wat ek wil vra vandag is, hoekom, of wat ek wil antwoord, is hoekom sê ek dat Jesus in hierdie oomblik die volmaakte intercessor of die persoon is om vir my en vir jou in te tree. Hoekom sê ek so? Nommer 1. Jesus het nie net as hoëpriester ondervinding met versoeking nie, maar Jesus het homself ook geïdentificeer met die mens. Hy weet precies wat in die mens aangaan. Hy weet precies wat die mens nodig het. Die Bybel leer my dat Jesus het hom ontledig en hy, alhoewel hy die gestalte van God was, het hy dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in hierdie gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. So Jesus weet presies waardeur jy gaan, as jy hartseer is, as jy stryd het, as jy vasgevang word, as jy in 'n hoek gedruk word, as jy onder die juk van Satan staan en die misleiding van die duivel jou kant toe kom. Jesus is deur al daai dinge, maar meer as oorwinnaar. Meer as oorwinnaar. Satan op baie maniere probeer om hom onder te kry, maar hy het dit nie reg gekry nie. Een, omdat Jesus 'n bidder was. Hy was absolute bidder op aarde. En hy weet presies. En omrede hy identifikasie met die mens gedeel het, kan hy nou 'n absolute volkome, volmaakte persoon wees wat vir my en vir jou intree. Hy kan dit doen. Want hy weet precies waar deur jy gaan. Hier is die verskil tussen hom en my. Jy kan my vra om vir jou te bid en ek wil een ding vir jou sê, wanneer ek vir jou bid, bid ek met alles wat binne my is. My beste probeer ek vir jou bid. Maar ek het jou nog nooit ontmoet nie. Ek hoor wat jy vir my sê. En kom ons haal die maskers maar vandag af. Ek hoor wat jy vir my sê. Ek hoor jy sê vir my, jy dringend werk nodig. Maar ek moet eerlik wees met jou. Ek weet nie wat se emosies en wat is jou ervaring en jou benoudheid in dieselfde graad wat jy dit ervaar. Ek weet nie hoe voel jou by oomblik nie. Ek weet nie tot wat 'n graad jy nou bekommerd is nie. Ek kan hoor jy soek werk. En ek hoor jy is dringend op soek na werk. Maar ek ken nie jou innerlike nie. Ek kan nie jou graad van bekommernis meet nie. Ek kan nie jou pyn meet nie. Ek kan nie jou intense hartseer meet nie. Al huil jy, gaan ek hoor jy huil en ek gaan saam met jou huil. 10-1. Maar ek gaan nog nie daar die 100% myself met jou kan identifiseer in gees, siel en liggaam nie. Ek gaan vir jou bid, gaan vir jou intree, verseker. En ek gaan God vra om te help. En weet jy wat, God het ons gehelp tot vandag toe, hy antwoord ons gebede.
Maar ek wil hê jy moet hoor wat ek sê. Maar dis nie so met Jesus nie. Dis nie so met Jesus nie. Hy weet precies wat deur jy gaan. Precies. Nie net omdat hy ook daardeur is nie, maar omdat hy God is en jou innerlike beter ken as jouself. Daarom kan ek en jy hom vertrou om vir ons in te tree. Ons kan hom vertrou, want hy is die een wat werklik weet wat ons deurgaan. Werklik. Ek gaan probeer verstaan wat deur jy gaan, en ek sê wie, ek gaan dalk saam met jou huil, en ek het al saam baie mense gehuil, wat swaar kry en seer het, maar net God, net Jesus Christus en die Heilige Gees, die Vader, net hulle weet, wat werklik al binnenkant aangaan met jou. En dit, kind van die Here, maak van Jesus Christus, saam met die Heilige Gees, maak dit om die volkome en volmaakte persoon om vir ons in te tree. En hy doen het met oorgawe. Hy doen het met liefde en met passie. Ek wil twee skrifte vir jou gee en daarna wil ek afsluit. My eerste skrif is die volgende. Ek weet daar's baie mense wat bekommerd is oor hulle sielsaligheid. Ek is bewus daarvan. Baie mense praat, baie mense nie, maar mense praat met my. En hulle twyfel regtig. Maar ek wil jy met een ding weet. Ons sê mos altyd sportsgewys dat jy het op die bicycle geklim, jy moet trap as jy ophou gaan jy afval. Die hele riding. Ek sê dit nogal baie keer. Jy het opgeklim, jy moet trap, as jy ophou gaan jy omval. Nou, en ek wil ook vandag vir jou sê, jy het begin hierdie pad van die Here loop, nie ophou nie. Al kry jy hoe swaar, al is dit hoe moeilik om hierdie pad te loop. En al dink jy, jy gaan dit nie maak op die einde van die dag nie. Ek wil vir jou iets lees. En ek wil hier na vandag, moet jy ons Jesus in totaliteit vertrou oor dit wat ek nou vir jou gaan lees. Twee dinge, maar eerste ding is dit. Ek gaan net vir jou eers lees, ek gaan vir jou sê wat ek gelees het. Daarom, hoor mooi, daarom kan hy, dit is Jesus, volkome red die wat deur hom tot God gaan. Jesus kan my en jou volkome red as ons deur hom tot God gaan. Hoekom? Hier is die antwoord. Hoekom kan hy volkome red? Oor die volkome prys wat hy betaal het, ja, dis deel daarvan. Maar dis eintlik die rede nie. Hier is die rede. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan. Hoekom? Omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Halleluja. Halleluja. Jesus, halleluja. So ek is oortuig hiervan vandag, dat as my geestelike stryd swaar trek, en ek twyfel, ek sê, Here, ek weet nie wat ek gemaak nie, hierdie stryd is te groot, ek kan nie meer 'n tree vorentoe gee nie, dan moet ek net onthou wat Hebreërs 7 vers 25 sê, ek het mos deur hom tot God gegaan, ek het mos deur Christus, daar is nie ander deur om deur te gaan nie, so hy is die enigste deur, so ons gaan deur hom tot by die Vader, en nou weet jy wat doen hy nou, as jy eers deur hom geloop het, as jy eers deur hom gegaan het, na die Vader toe, hy gaan nie ophou nie, hy gee nie moed op, jy kan dalk moed op gee, maar nie hy nie, hy gee nie moed op nie, hy tree vir jou in, want hy sal jou volkome red, halleluja, halleluja, hy sal jou volkome red, en miskien is hy iemand vandag op hierdie groepie, of iemand na my luister, wat dit moet hoor vandag, hy kan jou volkome red, jy moet nie bekommerd wees nie, you gonna make it, want as jy eenmaal deur Jesus ingegaan het, hoor mooi, as jy eenmaal deur Jesus ingegaan het, na die Vader toe, dan het jy een ding verseker wat jy moet vandag besef, is dat dan is hy daar om volkome vir jou in te tree.
volkome. Die ander een sal ek nie nou kan sê nie, want dis, dan gaan ek nie klaar kry nie. So ek gaan dit van môre, gaan ek die laaste versie met jou deel. Maar vandag wil ek nie moet weet, hy weet precies wat jy deurgaan. Hy weet precies wat die mens deurgaan. En as jy eers een keer deurgestap het deur hom, na die Vader toe, gaan hy sorg, en dit wat hom, dis wat hom so wonderlike intercessor maak, is dat hy weet precies wat jy deurgaan. Hy weet precies. En hy tree in vir jou, 100% volkome sal jou redding wees, wanneer Jesus vir jou begin intree. Vader, wat kan ons sê van al hierdie dinge? Hoe sê ons vandag dankie vir Jesus? Vir sy godheid, vir sy goedheid. Dat hy bykans 2000 jaar, Vader, aan die regterhand sit en vir ons intree. Here, ons gaan het maak dankzij Jesus. En vandag wil ek verklaar, Vader, daar is geen God soos u nie. Geen een nie. Geen, maar geen nie. Niemand kan vergelijk word met u, met Jesus en die soete, wonderlike, Heilige Gees nie. Niemand. O Here, ons as hart tot hart wil u loof en prijs en aanbid vir u groot genade. Dankie. Dankie Jesus, dat u op hierdie oomblik vir ons allemaal intree. Dankie. Dis nou genade onverdiend. En ons eer u en ons prijs u in Jesus naam. Amen. Tot morgen, Jesus liefde, as jy nog saam met my is, dan gaan ons verder. Tot morgen.